Maandag 12 September 2022. Ons dink steeds na oor hoe 'n mens kan groei en herlewe, nuwe lewe kan kry en 'n vol en 'n mooi lewe kan hê. François Fenelon sê dat ons moet erken dat daar in elkeen van ons maar 'n stuk bedorwe brokkie is, wat altyd vermaak wil word en dink hy of sy kry nie genoeg aandag nie. Maak nie saak wat ons prentjie daarvan is nie, die duivel op die een skouer en die engel op die ander skouer, maar ons is almal bewus van hierdie eie ek wat nooit tevrede is nie. Altyd onrustig dat ek nie kry wat ek verdien nie en angstig op soek na selfbevrediging. Hierdie situasie maak 'n mens siek van ontevredenheid. Dit laat jou ophou lewe en lag. En juist daarom is dit so oop en ontvanklik vir die versoekings van die lewe om so vas te vel by my eie situasie en by myself, die eie ek. Daar is baie maniere om dit te beveg, maar een stukkie raad is Jakobus 5 vers 16. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dit is met ander woorde, wanneer ons saam met ander gelowiges is, dat ons verlossing vind van die eie ek wat ons so vashou en ongelukkig maak. Dit werk so. Jy is eerlik oor jou ongelukkigheid en jy vertel vir ander betroubare vriende hoe jy sukkel om ontslae te raak van foute in jou lewe wat jou ongelukkig en sleg laat voel. Ander gelowiges bid dan vir jou om vry te word van die kragte van selfliefde. Dit werk, want die gebed van gelowiges het baie krag. God hoor die gebede en Heilige Gees help ons om te groei na sy liefde en vrede en nie ons eie ontevredenheid nie. Jy mag vra, hoekom kan ek nie maar net vir myself op my eie bid nie? Want die groot versoeker en die stem van selfsug maak my blind vir my eie foute. Ek sien dit net nie meer in nie. Soms is jy so hartseer dat jy nie kan bid nie, en ander kere is jy weer so seker en hooghartig van jouself dat jy nie insig het in jou eie probleme nie. Ons het ander nodig. Jy is nie sleg nie, fluister die duivel. Ek verdien beter, sê my eie gedagtes, en dit word als aangevul met die stem van ons kultuur. Ander het niks vir my te sê nie. Want wie van julle is nou sonder sonde om vir my te bid en met my te praat? Maar om saam met ander gelowiges te bid en te praat oor wat God wil hê, breek hierdie ingegroeide lewe af en maak ons oop vir 'n nuwe lewe. Daarom sê François Fenelon, die liefde vir die self is bodemloos en kan nooit tevrede gestel word nie. Dit lei altyd na selfbejammering en ons weet hoe selfbejammering alles in die lewe siek maak. Geen dankbaarheid, waardering vir niks. Daarom, bid vir mekaar en jy sal vryheid begin ervaar. Here Jesus, ek bid vir myself en vir ander mense. Maak ons eerlik met onsself. Gee ons asseblief 'n plek waar ons iemand het met wie ons kan praat, 'n ander gelowige met wie ons eerlik ons gedagtes kan deel en vra dat hulle vir ons bid en ons vir hulle, sodat ons die genesing van ons selfgerigte lewens wat na binnekant toe inval en siek word, verlos kan word. Amen.